net nog 'n nommer. Ons is besig om net nommers te word. Elkeen van ons het soveel nommers om te onthou dat ek soms wonder of iemand nog weet dat ek 'n mens is. Jou identiteitsnommer moet jy oral verstrek en op elke liewe vorm invul om te bevestig dat jy jy is. Jy het 'n PIN-nommer, 'n bankrekeningnommer, 'n personeelnommer, 'n belastingnommer, 'n mediese skema nommer, 'n paspoortnommer en 'n selfoonnommer en nog vele ander nommers. Wat is deesdae die eerste liewe ding wat jy kry as jy in 'n hele lange ry by Departement Binnelandse Sake, DStv of SARS gaan staan? 'n Nommer. Elke keer as ek vanuit 'n ander hoek bekyk, net nog 'n nommer. Is ek nog mens in hierdie eeu van rekenaars of het ek net 'n onpersoonlike nommer geword? So het 'n paar jaar gelede 'n sensus in die land gehou waar tydens almal getel moes word. En met die sensus word jy ook maar weer net 'n nommer, deel van die groter bevolkingsgetalle. En sommige mense het beswaar gemaak omdat jy van jou persoonlike inligting aan die sensusopnemers moes verstrek. Jou privaatheid en jou menswaardigheid word daardeur geskend. Nou in die Bybelse tyd is dit eintlik as 'n sonde beskou om mense te tel. Onthou nou 'n bietjie nog die verhaal van koning Dawid wat die volk Israel laat tel het en toe sy daaroor gestraf. Jy kan dit gerus gaan lees in 1 Kronieke 21. Nou om mense te tel was vir hulle 'n vernedering, want dit het beteken dat jy mense soos diere of besittings behandel het. Mense is daardeur onteer en hulle menslikheid is geskend. Kom ons lees nou die verhaal wat afspeel met Jesus se geboorte. Lukas 2, ek lees die eerste 7 verse saam. In daardie tyd het keiser Augustus 'n bevel uitgereik dat 'n volkstelling in die hele ryk gehou moet word. Hierdie eerste volkstelling het plaasgevind toe Sirenius goewerneur was in die provinsie Sirië. Almal het gegaan om hulle te laat inskryf, elkeen na sy eie stad toe. Ook Josef het gegaan. Hy het van die dorp Nasaret in Galilea na Judea toe gegaan, na Bethlehem, die stad van Dawid, omdat hy tot die huis en geslag van Dawid behoort het. Maria, sy verloofde, wat swanger was, het saamgegaan om ingeskryf te word. Terwyl hulle daar was, het die tyd gekom dat haar kind gebore moes word. Sy het haar eersteling seun in die wêreld gebring en hom in doeke toegedraai en in 'n krib neergelê, omdat daar vir haar geen plek in die herberg was. Lukas vermeld doelbewus sekere historiese feite, soos die name van keiser Augustus en Sirenius die goewerneur. Hy begin nie sy vertelling met eendag lank lank gelede was daar nie, nee. Want so begin stories, mites, legendes. 'n Storie kan 'n mens meevoer in 'n droomwêreld van geluk en vreugde. 'n Sprookieswêreld waar alles net goed en mooi is. Dalk het ons te veel van Kersfees 'n mooi verhaal gemaak met die herders, die skape, die krib en die kindjie en die wyse manne en die geskenke. Dis maar net 'n mooi storie en na 'n tyd as Kersfees verby is, moet ons weer terug na die harde werklikheid. Maar Lukas wil vir ons sê, die Kersevangelie is nie 'n sprokie of 'n mooi storie nie. Dis geskiedenis, dis nommers, dis feite, dis die werklikheid, dis nie fiksie nie, maar dis eintlik nuus. Dit het alles gebeur in die dae van Augustus, die keiser van Rome en Sirenius, die goewerneur van Sirië. God het op Kersfees in ons wêreld ingekom, deel van hierdie werklikheid geword wat my en jou elke dag omring. En so het Jesus amper in ons wêreld ingeplons. Hy's 'n mens soos ek en jy. Sy naam verskyn in 'n sensuslys en onderaan is dit maar net nog 'n belastingbetaler van die Romeinse ryk nommer soveel. Dis die werklike van Kersfees. Nie slegs 'n storie nie, maar 'n werklikheid. God het mens geword. Hy het in ons geskiedenis ingekom. Hy het deel van ons wêreld geword. Ons werklikheid van wêreldse magte het sy werklikheid geword. Hy het 'n nommer in die Romeinse ryk geword. En nou sal mense afvra, hoekom? Die antwoord is eintlik van selfsprekend. In hierdie wêreld is ons almal maar onpersoonlike nommers. Ons is almal tot 'n sekere mate uitgelewer aan die willekeur van die maghebbers van ons tyd. Ons word uitgebuit en moet maar doen wat hulle besluit. By die werk, by die skool en selfs soms by ons huise is ons maar net nommers. Niemand stel regtig in jou belang nie. Niemand gee regtig vir jou om nie. Niemand weet van jou behoeftes, jou drome, jou pyn en ook jou hartseer. Jy doen maar net wat almal vir jou sê om te doen.
Maar vir God is jy nie net 'n nommer nie. Juist daarom het dit Kersfees geword. Hy het na ons wêreld gekom en volledig deel van ons werklikheid geword. Hy het ook 'n nommer geword. Hy was ook uitgelewer aan die magte en die kragte van sy tyd. Hy het omgegee vir ander mense wat verwerp is deur die samelewing, verstoot was. Hy het gewys dat vir God is jy nie net 'n nommer nie, maar mense vir wie hy omgee. Hy het deernis gehad met mense se pyn, met hulle siekte, met hulle eensaamheid, verwerping, skuld, sonde, hoop, hulle drome. Hy het aan mense vertel dat hulle God se kinders is. Hy het hulle lief en hy maak hulle deel van sy familie. Hy nooi mense uit om deel van God se koninkryk te word, wat anders is as die koninkryke van die wêreld. In sy koninkryk is jy nie net 'n nommer nie, maar 'n mens, sy kind oor wie hy besorgd is. Die koninkryk van God staan reglynig teenoor die Romeinse ryk en die koninkryke van die wêreld waar mense net nommers is. In die koninkryk van God is dit anders. Jesus Christus het met sy koms na ons wêreld kom wys hoe oneindig groot God se liefde, sy deernis is vir mense. En dit het tot gevolg gehad dat Jesus vir die owerhede van sy tyd eintlik 'n bedreiging geword het. Hy het hulle gebruik hulle reëls wat veroorsaak het dat mense by God onwelkom was, deur die samelewing uitgesluit is, omvergegooi. Uiteindelik is hy gevange geneem, gespot, geslaan en soos 'n misdadiger gekruisig. Hy is verneder tot net 'n nommer, die soveelste persoon wat as misdadiger in die Romeinse ryk gekruisig is. Maar toe het hy opgestaan uit die dood, die eersteling geword van dit wat die wat uit die dood uit opstaan. 'n Eersteling is nie net 'n nommer nie, maar 'n nuwe begin, die bewys van die res wat sal volg. Die res van God se kinders behoort aan God en sal saam met Jesus opgewek word tot 'n nuwe lewe. Maria se verloofde wat swanger was, het saamgegaan om ingeskryf te word. Jesus het 'n nommer geword omdat ek en jy vir God nie net nommers is nie. Dis Kersfees. Jy is vir God belangrik. Hy ken jou op die naam. Hy het jou so lief dat hy sy eie seun aan 'n kruis uit laat sterf het. Hy wil hê dat jy in sy teenwoordigheid moet leef. Jy kan hom vertel van jou pyn, jou hartseer, jou vreugde, jou eensaamheid, jou sondes. Hy sal verstaan, want hy was ook 'n nommer in ons wêreld gewees. Maar Kersfees vra egter meer as dit. Kersfees konfronteer ons met die ongemaklike vraag: hoe beskou en behandel jy ander mense? Hoeveel mense is daar in jou lewe wat nie net ook onpersoonlike nommers is nie? Miskien is daar mense wat wens en hoop en bid dat jy hulle sal raak sien as mense, dat jy vir hulle sal omgee en hulle sal belangstel. Hoeveel mense in jou eie lewe smag na jou liefde, aanvaarding, ondersteuning, 'n bietjie deernis? Jy kan in hulle lewe ook die vreugde van Kersfees 'n werklikheid laat word as jy hulle nie meer as nommers nie, maar as mense behandel. En dan word Kersfees nie net nog 'n nommer wat jou afmerk op die kalender nie, maar word dit 'n geseënde Kersfees. Mag hierdie Kersfees nie net nog 'n nommer wees nie, maar mag dit werklik 'n Christusfees wees, omdat jy besef vir God is jy nie 'n nommer nie. Jy's 'n kind. Kom ons bid saam. Ewig onbegryplik wese, Vader, Seun en Heilige Gees, Heer, dankie dat ons vandag tot U kan bid, met U kan praat, dat ons weer uit U woord kon besef dat ons vir U nie net nommers is. Ons is U kinders en ons is belangrik vir U, en daarom het U U Seun gestuur om 'n nommer te word hier op aarde, sodat ons kan besef vir U is ons nie net 'n nommer nie. U het ons lief. Ons is U kinders. Die Gee, Here, dat ons ander mense nie net as onpersoonlike nommers sal hanteer hierdie Kersfees nie, maar dat ons werklik moeite sal doen en mense sal raak sien met hulle seer, met hulle drome, die werklikheid waarin hulle lewe. Ons bid dit alles in die naam van Jesus Christus alleen. Amen. Dankie dat jy vandag weer ingeskakel het hier by die kerk aanlyn. Indien dit vir jou moontlik is, deel hierdie evangelie. Dit gaan nie oor die nommers nie, maar dit gaan daaroor dat ons almal sal besef ons is vir God belangrik.
Dien dit vir jou moontlik is, wil ek vra dat in plaas daarvan om 'n dankoffer vandag te gee, gebruik jy daai moeite wat jy sou doen of daai tyd wat jy sou neem om iemand anders nie net as 'n onpersoonlike nommer te hanteer. Laat iemand vandag spesiaal voel. Doen moeite met iemand sodat daai persoon besef hy of sy is belangrik in jou oë. Indien jy nie die tyd daarvoor het nie, maar jy die vermoëns om 'n verskil te kan maak, gee vir ons 'n nommer en ons sal sorg dat daar 'n naam bygevoeg word. Tot 'n volgende keer. Geseënde Kersfees. Thank you.